Julle weet natuurlik dat ons besig is met 'n tematiese reeks wat ons hou die balle in die lug noem. In week 1 het julle bietjie vir mekaar gesê dat ons nie alles vir almal kan wees nie. Dit is tog onmoontlik. In week 2, verlede week, het julle bietjie gesels oor heilige ritmes. Ritmes wat jy in jou alledaagse lewe kan inbou. Om ons te herinner dat ons hele lewe werklik ingebed is in God se teenwoordigheid. En hierdie week praat ons dan bietjie oor 'n baie belangrike beginsel. 'n Belangrike beginsel veral vir ons moderne mense. Ons moderne mense wat so gejaag is. Dis 'n stokou beginsel van die Sabbat. Verlede week het nou gegaan oor hierdie alledaagse ritmes, waar hierdie week meer gaan oor een weeklikse ritme wat jy pertinent in jou lewe kan inbou. Die ritme van die Sabbat beginsel wil ons help om vryer lewens te kan leef, sodat ons bietjie beter kan cope met al die vereistes van die werksweek en van die samelewing. Nou, waar sal 'n mens begin om oor hierdie te praat? Ek dink natuurlik dat die beste plek om te begin by God sal wees. Want God werk met 'n ander ritme. Die afgelope weke het julle ook verskeie keer vir mekaar gesê dat God se realiteit, dat God se manier van werk 'n bietjie anders is as ons sin. So dit is dan natuurlik ook waar dat God teen 'n ander ritme funksioneer as ons. Vir ons moet alles altyd vinnig gebeur. Vinnig, effektief, met so min moeite as moontlik. Dis die regte manier. Maar God se ritme werk nie so nie. Inteendeel, God se ritme is baie stadig. En ons kan maar net om ons kyk om dit raak te sien. Dink so 'n bietjie aan hoe lank dit vat vir 'n baba om gevorm te word. Dink bietjie hoe lank dit vat vir die seisoene om te draai. Hoe lank dit vat vir 'n bloeisel om 'n vrug te word. Hoe lank dit eintlik vat vir die son om te sak. En hoe lank dit eintlik neem wanneer jy slaap vir jou om werklik uitgerus te wees na 'n lang werksdag. Alles in die natuurlike wêreld werk volgens hierdie stadige ritme van God. Alles natuurlik behalwe ons mense. En God het dit geweet. God het geweet dat ons onder andere ons selfwaarde daarin vind om ons lewens so besig en so vol te maak as wat ons moontlik kan. En daarom, juist daarom, is dit vir ons goed om so gereeld. Die Nuwe Testament sê baie pertinent vir ons dat ons glad nie meer die Sabbat vier nie. Kolossense 2 vers 16. Daarom moet julle nie dat iemand vir julle voorskrywe wat julle moet eet en drink nie, of dat julle die jaarlikse feeste of die nuwe maansfees of die Sabbatdag moet vier nie. Die beginsel agter die Sabbat is wel nog baie belangrik vir ons. Die gedagte van die Sabbat was eintlik van die begin af gewees dat ons vir 'n periode van 24 uur onsself van enige fisieke, emosionele en geestelike werk sal weerhou. Die Sabbat is daar om mense te help om te herstel, mense te help om te rus. En Jesus noem dit ook etlike kere tydens sy bediening op aarde. Wayne Miller skryf nogal mooi oor, hy sê, "The Sabbath is not dependent upon our readiness to stop. We do not stop when we are finished. We do not stop when we complete our phone calls, finish our projects, get through the stack of messages, or get out of this report that is due tomorrow. We stop because it is time to stop." Dis waaroor die Sabbat gaan. Wat sê die Bybel
en spesifiek 'n verhaal van Jesus oor die Sabbat. Markus 2 vers 23 tot 28, daar lees ons: Een keer toe Jesus op 'n Sabbatdag tussen gesaaides deurloop, het sy disippels so in die loop are begin afblik. Die Fariseërs sê toe vir hom: Kyk daar, waarom doen hulle iets wat nie op die Sabbatdag gedoen mag word nie? Hy sê vir hulle: Het julle nog nooit gelees dat wat Dawid gedoen het, toe hy en sy manne nie kos gehad het nie en honger gekry het? Hy het in die tyd van die hoëpriester Abiatar in die huis van God ingegaan en van die offerbrood geëet, wat niemand anders as die priesters mag geëet het nie, en dit ook van sy manne gegee. Jesus het verder vir hulle gesê: Die Sabbatdag is vir die mens gemaak, en nie die mens vir die Sabbatdag nie. Daarom is die Seun van die mens Here ook oor die Sabbat. Watter belangrike beginsel kan ons hieruit aflei? Wat sou God se bedoeling gewees het met die Sabbat? Die gedagte agter die Sabbat is glad nie om 'n wet te wees wat indien ons dit nie onderhou, ons daarvoor gestraf gaan word nie. Die bedoeling van die Sabbat is vir ons as mense om weer in pas met onsself te kom. Om weer in pas met God se ritme te kom. Om weer in pas te kom met die mense naaste aan ons mense. Rhythmically, the Sabbath reminds us that we belong to the worldwide family of God. We are citizens of another kingdom, a kingdom not ruled by the clock and the tyranny of the urgent. God's Sabbath reality calls us to trust that the Creator can manage all that concerns us in the world as we settle into His rest. Alles in ons lewens bied weerstand teen hierdie gedagte, teen hierdie stadiger ritme van God. Is ons kompulsiewe najaag van produksie. Daai ding verdring ons natuurlike vermoë om bietjie stadiger te raak, bietjie af te skaal. Julle weet, selfs oor naweke maak ons programme so vol. Ek weet julle weet dit. In die week is dit sport. Oor naweke is dit naweeksport. En dan natuurlik is ek 24 uur, 7 dae 'n week beskikbaar aan my werk. Want ek het hierdie klein dingetjie in my sak. So die SMS'e kom deur, die e-posse kom deur. Dan boonop nog die tweets, die Facebook boodskappe. En dan so daai dingetjie, daai televisie, daai flieks, daai reekse wat ons so graag wil kyk. En die winkels is 7 dae 'n week oop. So ek het nie deur die week, ek gaan gou sommer nou ry. Is naweek, moet eintlik rus. Ek gaan nou dit sommer gou doen. Ons word slawe van onsself. Dalk het dit tyd geword dat ons ook besef dat ons werk om te leef en nie leef om te werk nie. Ek dink ons baie wysheid in hierdie volgende quote wat sê, stop doing work and start doing life. Ja, dit is natuurlik aansienlik makliker gesê as gedaan, maar kom ons dekonstrueer dit en kyk bietjie, wat kan mens dalk prakties hieraan doen? Want die Sabbat sê nog steeds vir ons, Sabbatstyd, 24 uur periode afgeskaal. Wegstaan van enige van my verantwoordelikhede. En dan in daai Sabbatstyd, dan word ons uitgenooi na 3 bewegings. Reflekteer, posisioneer en heroriënteer. Reflekteer. Wat kan ons daaroor sê? Ek reflekteer 'n bietjie oor hierdie week wat verby was.
Wat het gewerk, wat het nie gewerk nie? Watter uitnodigings of uitdagings het ek dalk in hierdie week gekry? Ons dink net vir so 'n splitsekonde bietjie daaroor. Die tweede is posisioneer. Waar bevind ek my tans? Hoe gaan dit met my siel? Hoe gaan dit met my gesondheid? Hoe gaan dit met my naaste verhoudings? Wat gebeur by my werk? Dink vir 'n klein oombliekie hieraan. Die laaste is heroriënteer. Dit is om te beplan vir die week wat kom, maar nie werksbeplanning te doen nie. Beplanning wat jy doen om te bepaal wat is werklik belangrik. Waarby moet jy werklik uitkom? Eintlik gesê is dit maar net om te prioritiseer. Watter dinge in jou lewe vir jou belangrik is en hoe jy daarby gaan uitkom. Nou ek is seker die meeste van julle het al ook soos ek baie keer in jou lewe gesê, op hierdie stadium voel ek ongelooflik ver van God af. Ek dink ons almal het dit al ervaar. En die standaard antwoord wat ons dan het is sê, dis nie God wat ver is nie, dis ek. En dis waar. Maar ek dink ons moet bietjie sê presies wat dit is wat ons daarmee bedoel wanneer ons dit sê. Ek dink ons probeer daarmee iets te sê van dat ons 'n disconnectedness beleef met die bron van ons ontstaan. Dat ons uit onvermoë vanuit 'n plek uit leef waar ons nie God se teenwoordigheid in ons alledaagse lewe kan voel nie. Nou daar is basies twee dinge wat ek van my kant af kan doen om daai gevoel in my lewe aan te spreek. En die eerste is waaroor jy verlede week gesels het. Die alledaagse ritmes, die heilige ritmes wat jy as klein praktyke in jou eie lewe kan inbou. Hoe gaan ek daai tyd op sy sit? Hoe gaan ek tyd op sy sit om alleen tyd saam met die Here te spandeer? 20 minute of meer dalk? En wat doen 'n mens in daai tyd? Jy kan reflekteer. Jy kan Bybel lees. Jy kan in jou joernaal skryf. Jy kan enige goeie geestelike boeke lees. Jy kan selfs net stil sit en by God wees en met hom op jou eie manier praat. Aan die ander een is natuurlik eenmaal 'n week, die Sabbatstyd waarvan ons vanaand praat. Hoe kan ek erns maak met Sabbatstyd? Want onthou, Sabbatstyd is nie die tradisionele Sondag nie. Dit is 'n tyd waarin ek vir 24 uur lank myself weerhou van enige fisieke, emosionele of geestelike werk. En natuurlik, ons weet, ons het gesinne, ons kan nie dit in afsondering doen nie. Dit is onmoontlik. Maar een ding om baie mooi te onthou, is dat die werk nooit gaan ophou nie. Daar gaan altyd werk wees waarby jy kan uitkom. So ergens moet 'n ou volgens hierdie Sabbatsbeginsel daai streep in die sand gaan trek en sê, ek stop nou. Ek gaan nie nou verder werk nie. Die resultaat van so 24 uur se Sabbatstyd in jou week het
het werklik redelike onmiddellike resultate in 'n mens se lewe. Daai diep koneksie en ervaring van God. Ek sê weer, die ritme van die Sabbatsbeginsel wil ons help om vryer lewens te kan leef, sodat ons beter kan cope met al die stres van die werksweek, al die vereistes van die samelewing. En dan wil dit ook ons help om tot 'n dieper koneksie met onsself, met God en met ons medemens te kan kom. Volgende week is daar natuurlik 'n nuwe tema en ek wil ten slotte net vir julle 'n paar dinge gee om oor te dink met die oog dan nou op volgende week se preek. Wat put jou uit en maak dat jy jou persoonlike grense oorsteek? Wanneer en waar rus jy werklik? En wie help jou om dit te doen? En wanneer doen jy sommer net bloot lekker dinge? En hoe gereeld doen jy daardie dinge? Kom ons bid saam. Here, dit is vir ons 'n ongelooflike beseffing om te weet dat U ons rus, ons herstel, ons vernuwing, dat daai dinge na in U hart lê, Here. Here, ons is so gejaag, ons is so bedrywig. Ons sien onsself as belangrik wanneer ons besig bly en ons vol naweek het. Here, ek bid vanaand dat elkeen van ons sal besef dat wanneer ons om ons kyk, ons die ritme van die natuur, die ritme van U sal raak sien. Dat dit ons stadiger sal maak. Dat dit ons rustiger sal maak. En sal laat verstaan dat dit is hoe U veronderstel het ons moet lewe. Nie lewens wat 'n gejaag en 'n oor mekaar se voete val is die hele tyd nie. Dankie vir U liefde en genade, Here. Amen.